Ik wacht, nou moet ik niks. Atjoe! Sorry, Durko! Hallo allemaal, ik is Kat. En welkom bij vandaagse episode van Kom Wijs Wijs. Hier bij mij is Christel. Hallo Kat, hallo kijkers. Vandaag het ek vir julle een lekker slaai recept saamgebring vir vleislose vrydag. Vleislose vrydag? Kat, dis goed as jy een keer een week tenminste bietjie kan vegetaries eet, minder vleis eet, sodat ons meer plantproteïene kan inneem. Weet jy wat is lentsies? Okay, nee. Nog nooit lentsies geëet nie? As ek het, weet ek nie dat dit was nie. Okay, so hierdie recept is gebaseer op lentsies. Dit is een deel van die peulgroente familie. Baie vesel in, baie proteïene in. Dis goed vir darmgesondheid, dis goed om jou bloedsuiker te reguleer, so dis ook 'n baie goeie maaltyd vir mense wat diabetes het. En as jy sê uit baie proteïene in, is dit hoekom ek dan werk vir vleislose vrydag, want ja. Uit die proteïene in, maar dis nie vleis nie. Ja, jy kan dit eet in plaas van vleis. En dit is genoeg vir 'n maaltyd vir twee mense as 'n hoofmaaltyd, of jy kan dit dan as 'n bykos bedien, as jy dan nou besluit om vrydag 'n vleisie te braai. Ek hou van die idee. Maar hierdie story lyk nou na een groot mengelmoes. Ek neem aan hierdie is die slaai klaar gemaak. Ja, kom ons kyk wat is alles daarin. Goed. So eerstens het ons lentsies. Dit is hoe dit lyk. Dit lyk interessant. Hierdie kom uit 'n blikkie uit, maar jy kan dit ook van scratch af. Hierdie kom uit 'n blikkie uit, maar jy kan dit ook gaar maak op die stoof, soos wat jy sê nou maar rys sal kook. Wat gesonder is. So as hy die blikkie uitkom, is hy klaar gaar? Hy is klaar gaar, jy kan hom net so gebruik. Hy het 'n bietjie meer sout in as jou vars produk, want sout word gebruik om geblikte produkte te preserveer. Okay. So as jy iemand is wat hoë bloeddruk het, of wat dalk hartprobleme het, maak eerder kos gaar van scratch af. God, wat is scratch on So as jy iemand is wat hoë bloeddruk het of wat hartsiektes het, dan is dit goed as jy kos gaar maak van rou af en nie geblikte produkte gebruik nie. Alrighty. Goed, volgende het ons so 3 selderystingels wat ek opgekerf het, saam met 'n rooi soetrusie. Jy kan natuurlik enige groente hier insit wat jy wil, maar dis lekker om kleurvolle groente te gebruik. Dit is, hoe bonter hoe beter. Dan het ek 3 wortels gerasper en ons voeg dit ook by. Wortel is hoog in vitamine A, wat goed is vir jou ooggesondheid. Het jy al ooit 'n haasie gesien wat 'n bril dra? Nee. Dis omdat hulle wortels eet. Dit maak sin. Ja. Ons moet meer wortels eet. Goed, dan kan jy vir ons feta kaas byvoeg. Dit is so min of meer 'n halwe koppie feta wat ek ingooi. Kaas het ook proteïene in, so dit dra by aan die proteïen van hierdie gereg. En dan wat het ons hier? Dit is 'n gerasperde appel wat ek bietjie suurlemoensap oorgestrooi het. Sodra jy die appel rasper, dan verkleur hy. Hy raak bruin. So die suurlemoensap help net 'n bietjie dat hy nie so verskriklik bruin word nie. En dit is nou vir as jy hom al vroeg maak en eers later gaan eet. Gaan alles by mekaar sit. Ja. Goed, dan het ons slaaisaus wat ons gaan oorgooi. Dit is 'n mengsel van 20 ml sojasaus, 20 ml soetrusie saus en ook appelasyn wat ek net gemeng het en dit gaan ons dan byvoeg. Dit ruik redelik skerp. Is dit ooit lekker? Dis lekker, jy gaan sien, jy gaan baie daarvan hou. Kan ek maar gooi? Jy kan gooi. Smooi, smooi kat. Goed, en dan meng ons nou alles saam. Jy kan natuurlik nog sout en peper byvoeg as jy sou wou. Onthou net dat hierdie gereg reeds nogal sout in het, want feta kaas het sout in, as ook die sojasaus wat hom redelik sout maak. So proe eers voor die tyd. So basies dan, maak jy hom maar na smaak. Na smaak, dis reg. En daar het jy jou slaai. Wonderlik. Lekker gesonde, ligte middagete of dan nou 'n bykos. So is jy gereed om te proe. Ja, ek neem aan daai staan nou jou bak en die staan nou my bak. Sjoe kat, dis bietjie baie. Ek dink ons moet eerder kleiner porsies eet. OK. Maar ek kan klein happies vat. Kleiner porsies is beter. Ek neem aan dis ook gesonder. Dit is. OK. Goed, kom ek skep ons in.
Hoe hou die slaai as jy hom vandag sou maak en jy wil môre verder van hom eet? Hou hy goed in die yskas? Hy hou baie goed in die yskas. Ek sou sê eet hom so binne 3 dae op. O, so hy hou nogal lank. Ja. Goed, is jy gereed? Ek is gereed, ja. Ok, proe, laat ons hoor. Wat denk jy van dit? Het is nogal lekker. Ek kan dit aanbeveel. Het is lekker krakerig, nee? Ja, kraakvars. Haha. Nou maar toe, daar het jy heerlijke eete. Vir jou vleisloose vrijdag. Of saam met jou choppie. As jy een bietjie minder vleisloos wil hê. Baie dankie dat julle gekom het. Ons hoop julle die kombuisfees geniet. Sien julle volgende keer weer by Laladine Lodge.